Ek sê, "Wally, pak my bro, wat die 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 die." Dis hyped up, my bro. Vrek geflow. Kan een Boeta se song my nou so laat voel, my bro. Emotion. Hey you guys, welcome back to Rob Brain Reacts, my mense. If you're new here, make sure to subscribe, leave a like and definitely, my mense, turn on that post notifications. Kyk jy man, eerstens wil ek baie dankie sê vir een en elk van julle wat actually julle se tyd gevat het en gesubscribe het, my mense. En dan ook vir julle wat actually die video's kyk en vir julle wat like en vir julle wat comment, verstaan jy? So ek appreciate daai baie, my mense. So ek is terug, my mense. Ek gaan nou meer consistent is. Ek wil nie nou weer 'n ding sê en dan is dit van die mense sê Maandag, Woensdag, Vrydag. Maar die vark drop nie eens Maandag, Woensdag, Vrydag nie. Ek het gelek die afgelope 2 weke, my mense. Ek erken dit. Maar ek gaan beter doen, man. Moenie checkie, man. So julle kan van nou af elke Maandag, Woensdag en Vrydag 7 uur 'n video verwag van my en my mense. Ons is terug op skedule, man, en ons gaan hy ding hou, my bro. So ja, kykie man, soos julle al reeds sien, soos ek my bek warm praat. Hier's 'n track van Wally G, my mense. Sy naam is Snowflake. Ek het nog nie 'n solo track van Wally geluister nie. En ek dink genuinely die boeta het potential. Hy klink nogal solid, man, verstaan jy? Ons kan nie hy deny nie. So, ek het check, wag, kom ek luister na 'n track wat Luda nie op die track is nie, sodat ek net kan hoor om te sê hoe klink die boeta. So ja, dis die naam. Let me get straight into this video, my mense. Ag wait, eerstens wil ek sê, mense, ek is 'n baie ongeduldige mens, né? Maar ek voel die beat so intens, man. Ek love al klaar waarna toe die ding op pad is, verstaan jy? Ek love al klaar. Hy net die beat se hy 23 seconds, my bro. As diep, my bro. Jy voel hom klaar. Hoe maak jy Wally, my bro? Yo, LD drop too many bombs. Mami, ek is besig met 'n legacy. Ek het die tyd meer vir agteraf rappers. Ek luister my numbers, ek weet dat ek kan nie perfek is. Ek hoop vir my moeder, ek weet dat ek die ek is. Ek gee shout vir my brother en my topie in die skies. Ek is nou man in 'n moment om my tannie te surprise. Kon ook bring man in my kap en Wa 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 wa. Op wat het ek nou afgekom? Ah, ons gaan moet vir Wally begin uitluister. Wag, kom ons begin hy man klaar. Kom ons begin oor. Ek weet nie wat julle lyrics hoor nie. Of wat julle eers moet fokus op hoe die song klink. Van die boeta praat ook hier. Maar ek sê ek net klaar. Die man is nie lus vir agteraf rappers nie. Niks van hy nie. Die tyd meer vir agteraf rappers. Ek luister my numbers, ek weet dat ek kan nie perfek is. Ek hoop vir my moeder, ek weet dat ek die ek is. Ek gee shout vir my brother en my topie in die skies. Ek is nou man in 'n moment om my tannie te surprise. Kon ook bring man in my kap en ek moet het tepel thuis. Ek het pa my moes geval, nou is het tyd om te abreis. Mami, ek is besig met 'n legacy. Ek het die tyd meer vir agteraf rappers. Ek luister my numbers, ek weet dat ek kan nie perfek is. Ek hoop vir my moeder, ek weet dat ek die ek is. Ek gee shout vir my brother en my topie in die skies. Ek is nou man in 'n moment om my tannie te surprise. Kon ook bring man in my kap en ek moet het tepel thuis. Ek het pa my moes Ai, wag wat, ek approve of daai heavily, man. Daai hoek wat hy man, ek weet nie of dit die hoek is nie, but die flow, my bro, die woorde, my bro. Die way die boeta deliver nou soos in op die number. Hoe kan jy nie approve of daai nie, my bro? Sien julle daai melody? Nou die boeta is op hy nommer uit, bro, wat met lyrics, meneertjie. Met die boeta wat praat oor hy ding op hy melody. Piep julle wat ek piep? Hulle piepie nee. Dat Ek weet dat dit die ek is. Ek gee shout vir my brother en my topie in die skies. Ek is nou binne in 'n moment om my daar nie te surprise. Kon ook bring my in my kap en ek moet het tepel thuis. Ek het pa my moes geval, nou is het tyd om te afreis. Ek van die keiers, boeta die is aan my plek nou. Maar moves in die game en ek sê young colored rapper. Focus op die fame en ek focus op die stickers. Net fucking Wally G en ek bly op alle bikke. Ik spijt ek aan my baan, motherfucker. If you wanna get in line, motherfucker. Drop it down, kill a vibe, motherfucker. Yeah. Working hard in the grind, motherfucker. As Wally G van die keiers, ek sket het soos 'n snowflake. My bitches in verhoudings was allemaal fake. En ek is bijna in my feelings. So ek lê op die dak met 'n kussing en die sterre kyk. Ek relax terug. Ek sê, Wally, wag, my broer, die. Dassie. Hyped up, my bro. Vrek geflow. Kan een boeta se song my nou so laat voel, my bro. Emotions, dog. Ons is nie boring nie. Ons rap nie net boring nie. Ons gooi emotions in hy ding in. En dit wat ons sê maak sin. Nee, Wally, great stuff, man. Kom ons run hy ding weer terug, man. Boeta die is aan my plek nou. Maar moves in die game en ek sê young colored rapper. Focus op die fame en ek focus op die stickers. Net fucking Wally G en ek bly op alle bikke. Ek spijt ek aan my baan, motherfucker. If you wanna get in line, motherfucker. Wat het ook eintlik weer? Kill a vibe, motherfucker. Yeah. Working hard in the grind, motherfucker. As Wally G van die keiers, ek sket het soos 'n snowflake. My bitches in verhoudings was allemaal fake. En ek Sket is als 'n bijna in my snowflake. feelings. So ek lê op die dak met 'n kussing en die sterre kyk. Ek relax terug op my pillow en ek meditate. Focus op die goals wat ek skop en ek celebrate. So wat sy ming minis jammers gaat die varke jou vriend bro. So alle brasse was ook allemaal fake. Drop ek aan die title is die heavy. Sê, wag Wally, jong. As jy meng met die semels, gaan die varke jou opeet, man. Nee, kykie, wag. Wag. Wag, kelle wat, nee. Dis next level die, man. Het voel alweer klaar vir my, die man moet die ranks klim, my bro. As ons nog aan solo artist list maak, my bro, dan moet die boeta definitief die list klim, my bro. Maak nie saak van experience in die game nie. Kom ons gaan net op based op hoe die song klink, hoe naar die song is, die craft. Gaan dit nie oor ouderdom, het gaan ook nie oor hoeveel jare jy nou al in die game in is nie. Jy kan vir 10, 12 jaar in die game in is, dan gaan jou song my nog nooit laat voel soos die man se song my miskien nou laat voel nie. Verstaan jy wat ek sê? So of dink julle ek lieg, my bro? Hoor dit hier, man. En Lura het klaar die man gesien, my bro. Lura het klaar die man gesien, my bro. Ek wil nie genie. Ja, Wally go. Nee man, great. Ek sket het soos 'n snowflake. My bitches in verhoudings was allemaal fake. En ek is bijna in my feelings. So ek lê op die dak met 'n kussing en die sterre kyk. Ek relax terug op my pillow en ek meditate. Focus op die goals wat ek skop en ek celebrate. So wat sy ming minis jammers gaat die varke jou vriend bro. So alle brasse was ook allemaal fake. Drop ek aan die title is die heavyweight select terug. Met 'n gans appel en ek meditate. Het die tyd vir bitches of Latinas, hulle is allemaal fake van my coach. Eet hulle ek as die game se magistrate. Toe ek step het in die game het ek ook elevate. Ah, ek sê dankie vir my lewe en ek celebrate. Die game word aandag na my toe. Jong, die man, jong. Klaar hy man, hy ding, my bro. Jy maar moet sê ek krediet blik op die song kom. Nee, ek moet sê ek krediet blik op die song kom. Hoor haar. Ek krediet blik op die song. Magistrate. Toe ek step het in die game het ek ook elevate. Ah, ek sê dankie vir my lewe. My bro, die man klink amper soos 'n Young Tak ook, my bro. Soos Wally, my bro. Die name, ek kry lekker van die name, man. Game het ek ook elevate. Ah, ek sê dankie vir my lewe en ek celebrate. Die game word aandag na my toe op 'n silver plate. Ons zag net die bek, ons zag lekker net 'n Grammy sy. Mami, ek is besig met 'n legacy. Ek het die tyd meer Kom hier van hoek deur agter af. morse. Passie. Ek luister my numbers, ek weet dat ek kan nie perfek is. Ek kopie van my moeder, ek weet dat dit die ek is. Ek gee shout vir my brother en my topie in die skies. Ek is nou binne in 'n moment om my daar nie te surprise. Kon ook bring my in my kap en ek moet het tepel thuis. Ek het pa my moes geval, nou is het tyd om te afreis. Mami, ek is besig met 'n legacy. Harde Ek het die song. tyd meer van agter af. Harde, Ek harde luister song. my numbers, ek weet dat ek kan nie perfek is. Ek kopie van my moeder, ek weet dat dit die ek is. Ek gee shout vir my brother en my topie in die skies. Ek is nou binne in 'n moment om my daar nie te surprise. Kon ook bring my in my kap en ek moet het tepel thuis. Ek het pa my moes geval, nou is het tyd om te afreis. Nee, wat? Los aan. Klaar. Wat hier nou heeltyd gaan so uitgaan, nee. Dan gaan dit crazy is. En dan met the feelings, ek het 'n survive. En dan met the million, dan. Maar het hy pocket perfect geslaan op my beat, dog. Mense, Wally het vir ons 'n ander. Maar het hy pocket perfect geslaan op my beat, my bro. Termas is nog gaan na my man se flow, my bro. Hoe hy man het ding aan neergelê het. Oh, bro, don't do it, dear. Nee, ek was nie spyt op die naam nie. Yes, as mens, ek was nie spyt op die naam nie, man. Nee, Wally, kyk hier. Ek approve vir Snowflake heavy, my bro. Snowflake verdien hom up there. Dis 'n hit die, my bro. Nog nooit die Snowflake is weg, my bro. Dink julle ek lieg, joh? As julle dink ek lieg, my mense, nee. Go over to my description and you could check it out. Hulle behoor jy die hele tyd. En ek kom debate met my in die comments en hier so, verstaan jy? So ja, mense, man. Kyk hier so, man. Laat ek hier nog baie praat hier. Die track was nice, man. En dis is op Vriend X, my mense. Né? The place to fucking be on this internet. Make sure to subscribe, leave a like and turn on that post notifications. I'm on the road to 2000 subscribers en ek gaan dit appreciate, né? As jy net daai knoppie druk, want dis mos nie jou vingers gaan mos nie seer kry of enigstens van hy nie, verstaan jy? So I'm out, man. Let's get it. Yeah.